Graad 4, les 1, geografie. Kom ons kyk na die gebruike van water. Almal gebruik water elke dag. Oh yes, hier is maniere hoe mense water gebruik. En kinders, kyk nou hoe belangrik is water. Moenie water besoedel nie. Kyk mooi. Ek was my elke dag. Ek gebruik water. Ek stort. Ek gebruik water. Ergens elke dag moet ek my tande borsel. Ek gebruik water daarvoor. Mama of papa of jy kook, jy gebruik water daarvoor. Ergens moet jy skommelgoed was. Ons gebruik water. En jy moet huis skoon maak. Daar gebruik jy ook water. Kyk na elke dag se watergebruik. Kyk hoeveel mense is ons. Net in Suid-Afrika, ek praat nie eens van oor die wêreld nie. Net in Suid-Afrika, hoeveel water gebruik ons net nie. Kyk net in die stad waar jy bly. Hoeveel water gebruik ons nie. Ons moet water spaarsamig gebruik. Moet dit nie besoedel nie. Kom ons kyk nog ander gebruike van water. Ons gebruik water vir boerdery, om besproeiing, die plante moet groei, die mielies moet groei, die groente moet groei, die vrugtebome moet groei. Ons het water nodig. Ons het water nodig om elektrisiteit op te wek, om daai turbines te draai, wat vir jou krag opwek, wat jy by jou huis gebruik, by die fabrieke gebruik. Jy het water nodig daarvoor. Jy het water nodig by die myne om die myn te bedryf. Het jy water nodig. En natuurlik vir ontspanning het jy ook water nodig. Kyk net na al hierdie gebruike. Bo en behalwe dit wat jy elke dag ook nog gebruik. Dis 'n magdom water wat gebruik word. Werk spaarsamig, moenie water mors nie. En kom ons hersien gou-gou. Alledaagse gebruike van water, sê gou-gou vir my. Wat is die alledaagse gebruike van water? Kom ons noem dit op. Nommer 1. Jy was jouself. Borsel tande. Maak huis skoon. Was korrel goed. Stort. Kook. Andere gebruike van water? Kom ons kyk. Yep, myne het water nodig. Ontspanning gebruik jy water soms. Fabrieke. Opwekking van elektrisiteit. Boerdery het water nodig. Wat van tuin maak? Natuurlik. Ons moet ook tuin maak. Die gras moet groei. Die blommetjies moet water hê. Die plante moet water hê. Oral gebruik ons water. Werk spaarsamig met die water. Moenie water mors nie. Moet dit nie besoedel nie. Graad 4, ek hoop jy het dit geniet. Well done.